Goedemorgen vrienden. Baie welkom hier bij ons dienst. Ons vertrouw dat gaat goed met jullie allemaal en dat jullie sommer een goede week gehad het. Ek wil verskoning vra vir hierdie projekte. Ek begin tot die oortuiging kom dat technologie kan dalk die antichrist wees. Want hy geef ons baie drama. Verlede week het die saterdag en die weer ons die goed uitgeslaan en ons het die hele week gespook om dit recht te kry. En alles het perfect gewerkt. Vrijdag met die begrafenis en goede en vanmorgen toe ons opstaat, toe wil die project er niks weet nie. So, as kies daarvoor. Ons kyk net so na ons afkondigings. Ons het hier een hele paar sake. Die eerste ding wat ek wil hê, julle asseblief na moet kyk, is dat volgende sondag is daar net een dienst, so met die lange naweek saam, 9:00 die ochtend. So, asseblief let mooi daarop. Daar is nie volgende sondag 3 dienste nie, daar is net die 1 die ochend. Die rest van die tyd, vandag en volgende sondag, is daar 8:00 en 9:00 in die ochende, en dan ook 6:00 in die aand. Dan ons verjaarsdag, ons sê baie geluk vir Anneke Swanepoel, Ina Salier en Elmarie Henning, wat vandag verjaar, mag julle sommer een wonderlik geseënde dag hê, ook saam met julle mense, en mag die lewensjaar wat voorlê nog meer geseend wees. Dan ons mannenkamp, 26 tot 28 maart, ons is reeds so 7 of 8 ouwens, as daar nog van julle mannen is wat wil saamgaan, kontak my asseblief, dat ek vir julle die besonderhede kan deurgee, dit word gehou daar by Mabula Reservaat, en julle het daar op die prentjie waar die olifant sommer so verby kom, dis deel van die groot 5 reservaat. So die van julle manne wat belangstel om saam te gaan, kontak my asseblief. Ons gaan nie net wild kyk nie, ons gaan ook wild kyk. Maar ons gaan ook ander goed gesels. Dit is sommer een kamp wat bedoel is om ons manne net weer bietjie woema te gee, om in ons huis en in ons huwelik ook te kan voorloop. Dan die kieks en die epics, julle moet asseblief daar oplet. Hierdie is vrijdag gaan daar nie kieks wees of epics nie, omdat het lang naweek is. So asseblief onthou dit. Ons sal weer vir julle kennis gee, daai week daarna, van wat gaan gebeur. En dan by ons voorbidding, ons het hierdie 2 persoon, maar ek wil eerst net asseblief ook spesifiek julle voorbidding vra vir oom Thys en Tannie Elsie Redelinghuis. Tannie Elsie is by die huis, maar oom Thys het ook sy voetseer gemaakt, en hy moet eintlik vir Tannie Elsie sorg, so dit gaan maar so'n bietjie hinkepink. Maar ons is blij om te sien, hy is nog been af op haar, en ons bid ook vir hulle twee, dat die Here hulle sal aanraak, en dan dink ons in die besonder aan die twee families, om Johnny Oberholzer, ons koster, en ouderling van wijk 8, met Tannie Renee, wat verlede sondag oorlede is, en vrijdag hier uit ons kerk begrawe is, en dan ook aan Hannes en Annelie Pretorius, met die afsterwe van Tannie Rietie van Rooien. Dit is Anneliese mamie. Sy is ook vrijdag hier vandaan begrawe. So ons dink aan hierdie families en ons vra ook die Here se troos en versterking. Kom ons bid so saam vir hulle. Vader, dankie dat ons vanmorgen as 'n gemeente saam vir ons geliefdes kan intree. Dankie dat ons Vader kan bid vir elkeen wat siek is, elkeen wat swaar kry, en wat vandag net vir u nodig het. Ons bid, Here, dat u elkeen van hulle sal vertroos en versterk. En ons bid, Here, dat u vir hulle ook sal aanraak met fysische genesing. En in die besonder bid ons vir hierdie 2 families, wat hierdie week een groot verlies gehad het, Here, dat u hulle, saam met al elke ander persoon wat hartseer is, sal vertroos. Dankie dat ons by u kan vrede vind, Vader. Selfs al kyk ons die dood in die oë. Ons weet, u is groter as die dood. En elkeen wat in u glo, Here Jesus, en sterwe, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. So het u self gesê. Ja, hy gaan hierdie liggaam uittrek, maar hy sal ewig by u lewe. En daarvoor dank ons u. Amen. Vrienden, kom ons sing een lied saam, lied 158.
ons sing daarvan net die eerste versie so as toenadering tot die Here. Ons Vader, in die naam van Jesus, ons Verlosser, en in die naam van die Heilige Gees. Kom ons sing lekker saam, so twee liedere, die 2, 1, 2 en 2 en 4, wat so in mekaar vloei, kom ons sing hulle lekker saam. Samen oor Hebreërs en die professor vra van meneer wie die boek Hebreërs geskryf. Nou, ons weet nie eintlik wie die boek geskryf nie, maar die student weet het nie. En hy sê, professor, ek kan nie mooi onthou nie, gee my 'n bietjie kans, ek sal het onthou. En nou hoop hy die prof vergeet, maar die prof vergeet nie, en aan die einde van die mondeling vra die prof van meneer, het jy nou al onthou wie het Hebreërs geskryf? Hy sê, nee prof, ek weet, ek het dit vanoggend nog gelees, maar het my nou heeltemal ontgaan. Die prof sê van, ai meneer, wat is skade vir die wetenskap, want behalwe vir die Here was het net jy wat geweet het. Nou ja, ons lees saam daar uit Hebreërs, maar ek wil eers begin met die vraagie, ons thema vanmôre, waarheen draai jy? Waarheen draai jy? Ons kan in hierdie tyd meer en meer na God draai, of ons kan dalk van God af wegdraai.
sulke tye, wanneer daar krisisse kom, beproeving en so, dan toets het een mense geloof. En dan kan dit een mens op een punt bring, wat as jou geloof nie sterk was nie, en daar is verkeerde goed in jou hart en in jou leven, dan raak jy al verder en verder van die Here af weg. Of dit kan op plek wees waar het jou regtig naar die Here toe trek. Ek lees in die week van een dominee, en ek weet nie of hy uit Engeland of Amerika is nie, maar wat sê, hy wonder hoe gaan hy sy gemeente kry as COVID voorbij is, want hulle mag in die hele tyd nog nie by mekaar gekom het nie. En hy vraag so en sê haar die vraag, het die mense vast bly staan in geloof by die Here? Het hulle gekonnekteer gebly met mekaar? Dat al kan ons nou nie fisies by mekaar kom nie, hou die ouens kontak met mekaar en ondersteun hulle mekaar nog. En hy vraag so en sê haar die vraag, het hulle diensbaar gebly? Of het hulle gemaksigtig geraak? En dis die negatieve kant, dat ons kan dalk weggeglij het, van die Here weggedryf het, of ons kon so selfsugtig geraak het, dat ons nou net aan onszelf dink, dis baie makkeliker en bly by die huis en kyk die uitsending. En dan verloor ons ook die koneksie wat ons het met mekaar, want ons sien mekaar nie meer so gereeld nie, en soos die spreekwoord sê, as ons nie mekaar sien nie, uit die oog, uit die hart. En een ander belangrike ding, het hulle verhouding met die Here naby gebly of dalk hopelik nader nog gegroei? Of het dit gebeur omdat ons nie eredienste hou nie en omdat ons nie allerhande ander byeenkomste het nie en party ouens se verhouding met die Here was half afhanklik daarvan? Nou het hulle verhouding met die Here ook begin afkoel. En nou hoop, dit is nie so nie. Hier in ons gemeente glo ek, dit is nie so nie. Want ons kon daar een paar keer al by mekaar kom en ons het goeie opkomst, ons het eintlik meer aansoek as waarvan ons plek het. So ons vertrou dat dit nie so gaan wees nie. Maar hierdie ding van om van die Here af weg te dryf, of om van die Here af weg te draai, is een draad deur die Bybel. As ou sommer gaan lees in Exodus al, daar waar Moses teen die berg op gaan om die 10 gebooie van God te kry, toe bly hy vir 40 dae lang weg en die volk wag en wag en hulle raak nader aan moedeloos gewag. En toe maak hulle maar 'n goue kalf en dan bid dit. Binne 40 dae het die volk van God af weggedraai. En so kan het met ons ook gebeur. En daarom is het een belangrike boodskap, een belangrike oproep. Kom ons lees nou saam daar uit Hebreërs 3. Ons lees van vers 12 af. Broers, julle moet toesien dat daar nooit by een van julle een verkeerde gesindheid van ongeloof ontstaan en hy van die lewende God afvallig word nie. Die ou vertaling sê, of die Engelse vertaling sê, turn away from God, daar waar staan afvallig. Wees daarop bedacht dat niemand toch van God afvallig word of van hom af wegdraai nie, maar solank daar nog een vandag is, moet julle mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. Ons behou deel aan Christus as ons eind uit volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Ons behou deel aan Christus as ons eind uit volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Ek wil eers praat oor 'n paar oorsake of goeders wat veroorsaak dat 'n mens van die Here af begin wegdryf. En die eerste ene is twyfel en vrae, en dan gaan ons bietjie kyk na sonde wat ons nie wil erken en stop nie, en na goeders wat al belangriker word, maar eers twyfel en vrae. Vrienden, baie keer het ou twyfels in jou hart, of vrae in jou hart, en as ou dit nie reg hanteer nie, dan maak dit dat jy van die Here af begin wegdryf, soos iemand wat ek ken, wat baie wetenskaplik en baie rationeel ingestel is.
En hulle bestudeer nou wetenskap by die universiteit en daar word het voorgehou asof die Big Bang is die werkelijkheid, dis hoe alles gebeur het, en as jy dink daar is een skepper, dan is jy nie lekker by nie. Jy moet nog tot insig kom. So word het verkondig eintlik. En hierdie ook het met hierdie vraag geworstel, en hoe meer en meer hy gebombardeer word met hierdie goed oor die Big Bang en so aan, hoe meer het hy begin wonder, maar is daar regtige God? Wie sê God het alles gemaakt? Het alles nie maar regtig net met die Big Bang ontstaan? En so het hy weg begin drijf van die Here af, soveel so, dat hy vandag eintlik nie eers meer in die kerk kom nie. En regtig wonder of God bestaan. So twyfel en vraag kan jou van die Here af wegtrek, as jy nie op 'n punt kom, waar jy 'n keuse maak nie. En sê, ek kies om God se woord te glo. Wie anders kan vir ons sê, wat het gebeur met die skepping, wie anders was daar, as net God self? Die tweede ding, is sonde wat ons nie erken en stop nie. Hy sê in hierdie gedeelte, wat ons gelees het in die Hebreërs, ons op mekaar aanspoor, dat nie een van ons daar deur die misleiding van die sonde, verhard word nie. Want dit gebeur, vriende, as ek sonde in my lewe het, en die Heilige Gees praat met my daaroor, ek lees die woord daaroor, maar maak my gewete stil, dan word my hart hard. En dan raak ek al minder sensitief vir die Heilige Gees. Dan begin ek myself gewoond maak om sonde goed te praat. As God sê, die sonde. En so begin ek ongemerk al meer en meer van God af wegdryf. Een ander ding wat gebeur, sluit aan by die gelykenis wat die Here Jesus vertel het, oor die saaier, wat saad saai, en daar is saad wat tussen die onkruid val. En dan verduidelik die Here Jesus het, hy sê, wanneer die saad opkom, dan kom daar onkruid saam met dit op. En dan verduidelik Jesus, wat is daar onkruid? Hy sê, dis die bekommernis van die lewe en die verleidelikheid van rykdom. Ons kan baie keer so bekommerd raak oor die lewe, so besig raak met goeders van die lewe, dat dit die woord van God in ons hart verstik. Dit eintlik dooddruk. So dan het ek goeders wat al belangriker word. Aanvanklik was dit nie so belangrik nie, dit was een van die goeders wat net deel was van my die lewe. Maar nou sorg die duivel baie keer of hy gebruik dit wanneer ek suksesvol is en ek doen goed in die besigheid of ek doen goed in my werk en ek kry bevordering, dan gebruik hy dit om dit al belangriker in my hart te maak, tot het later aan in competitie is met God in my lewe en baie keer selfs belangriker is as die Here vir my. So dis goeders wat veroorsaak dat ons kan wegdraai van die Here af. En wat is die gevolg dan daarvan? Die eerste gevolg is ek beleef 'n afstand tussen my en God. Ek mag dan tot nou toe 'n wonderlike nabyheid met God beleef het. Ek het beleef dat God regtig my hoor en dat God hier by my is. Maar skielik is dit asof ek nie koneksie kry met die Here nie. Dit voel vir my asof God ver is. En asof ek teen die plafon vasbyt. Die tweede ding is, afgode groei in my hart. Die ding word vir my net eenvoudig te belangrik. Ek onthou altyd van 'n jong seun wat ek begrawe het. Hy was baie goed met fietsry en hulle het al minder en minder in die kerk gekom, want elke naweek is hulle iewers met 'n fietswedren besig. En toe word hy doodgeryd en dacht toe hy oefen met sy fiets. En op die begrafnis sê sy ma, my kind het net gelewe vir fietsry. En sy het gedink, sy sê, goeie ding. Maar sy het eintlik gepraat van iets wat 'n afgod geword het in hulle lewe. Fietsry is ons niks verkeerd nie.
Maar wanneer dit in competitie komt met God, wanneer dit in competitie komt met mijn toewijding aan God in mijn leven, dan wordt het een afgod. En wanneer ons compromissen maakt met dingen in die wereld, dis ook een gevolg van wegdraaien. Ons begin op een plek kom waar ik sê, ek wil God dien, en hier is iets in mij wat God wil dien, maar daar is ook mijn vlees. En hij wil doen wat die wereld sê, hij wil samen met die wereld gaan. En ik wil aan God gehoorzaam wees, maar mijn vlees staan op, en hij wil ook hê dat ik moet doen wat ik wil. En dan beklei hierdie twee in mijn hart met elkaar. Een ander ding is, ons bly baie keer half bij die waarheid en half bij een leen. Wanneer God in sy woord sê, dis verkeerd, en die wereld sê, dis recht, dan wil ons hier tussenin kom staan, en dit so halfpad goed praat, maar ook die heeltemal nie. Ons maak een compromis. Ek het een keer eintlik geskrik toe ek hoor hoe dominee sê, ons leef mos nie in een wereld van wit en zwart, van lig en duisternis nie, ons leef in een grijs wereld. Vrienden, ons leef nie in een grijs wereld nie. Ons leef net in een grijs wereld, as ons nie meer dit wat God in sy woord sê, vat en glo nie. Want sy woord sê vir ons, wat is lig en wat is duisternis? So ons kom op een plek waar ons al meer en meer in compromis leef met die wereld en met sonde. Dis die gevolge. En dan is daar tekens in my lewe, wanneer ek al begin wegdryf het. Die eerste het ons reeds so aangeraak, is die nabijheid van God. Ek verloor my bewustheid van Godse liefde. Want in my hart weet ek iets is verkeerd, en ek maak het nie recht met God nie, so nou begin my gewete my hier binnenkant pla, en dit bring een verwydering tussen my en die Here. En ek begin al meer en meer wonder of God my nog lief het. Die tweede ding is, ek verloor my motivering om tyd met God te spandeer, om stilte tyd te hou. Dit word vir my al meer en meer effort om stilte tyd te hou. Want wanneer ek stilte tyd hou, word ek geconfronteer met dit wat verkeerd is, en ek wil nie daarmee geconfronteer word nie, so ek bly liever weg. En dan dryf ek net nog bietjie verder, en nog bietjie verder weg van die Here. Ek vind dit al makliker om verskonings te maak vir goed wat verkeerd is. As ek die eerste keer een ding het, is dit moeilik, maar as ek dan die verskoning maak, die tweede keer is dit bietjie makliker, en die derde keer nog bietjie makliker. En voor ek my kom kry, is my lewe vol verskonings vir al die verkeerde goed in my lewe, maar ek hanteer nie die verkeerde goed, en maak het recht met die Here nie. Dis tekens dat ek wegdryf van God af. En wanneer ek daai tekens in my lewe sien, dan bring het my by 'n kruispad. Dan bring het my op 'n plek waar ek 'n besluit moet maak. Gaan ek aanhou om verder en verder weg te dryf? Of gaan ek 'n streep trek en sê tot hiertoe en nie verder nie, en terugdraai na God? Dis 'n besluit wat ons moet maak. Baie keer is ons, gebeur hierdie ding nie, om weg te draai van God, egalig, so, sonder dat ek het eintlik besef. Ek is eintlik net soos 'n blaar op 'n stroom water, wat net saam met die stroom gaan. Ek hoef niks te doen om van God af weg te dryf nie, ek moet net niks doen nie. Maar as ek wil terugdraai na die Here, beteken dit ek moet iets doen. Ek moet terugdraai, en hoe doen een mens dit prakties? Ek wil vier goedjies noem. Die eerste ding is, wees eerlik met God, en bely net teenoor hom, Here, ek het begin wegdryf. Wees eerlik met hom, en vra hom dan in die tweede plek om vir jou te wys, wat is daar in jou lewe wat verkeerd is, wat maak dat jy wegdryf? Wat is die oorsake van hierdie wegdryf?
en die Here sal jou wys. Baie van dit gaan jy reeds weet. En dan, wanneer die Here dit vir jou wys en jy weet dit, is die volgende om dit alles voor God te bely. En wat beteken dit om te bely? Dit beteken ek kom voor die Here en ek sê, Here, U sê dit is verkeerd. En ek bely vandag, ek erken, dit is in my lewe. En dit is verkeerd. Ek weet, Here, ek is verkeerd. En ek vra U vergewe my. En dan ontvang jy God se vergifnis en reiniging. Vriende, baie keer wanneer ons iets verkeerd gedoen het, of wat ons so van die Here af weggedryf het, en nou wil ons met die Here regmaak, dan vra ons God se vergifnis, en nou dink ons, nou moet ek nog iets doen, om het eerst met God reg te maak. Asof ons iets moet bysit, by die offer wat Jesus gedoen het. Nee, alles wat ons nodig het, om dit met God weer reg te maak, dit het ons reeds gekry, in Jesus ons verlosser. As ek dink, nee, ek moet nou eerst weer een bietjie meer kerk toe gaan, ek moet meer stilte tyd hou, ek moet meer tyd in gebed spandeer, voordat God my sal vergewe, dan sê ek eintlik, die offer van Jesus was nie genoeg nie. Ek moet nog iets bysit. En ons kan nie nog iets bysit nie. Jesus se offer is volmaak. Dit het alles gedoen wat nodig is, om God se vergifnis te kan kry. En daarom die oomblik wat jy in berou voor God buig, jou skuld bely, op daai oomblik kan jy ook sy vergifnis ontvang. Jy ontvang het in geloof. Want hy het gesê, hy is getrou en regverdig. As ons ons sondes bely, sal hy vergewe en ons van daai sonde reinig. Op daai oomblik kan jy wat ver was, dadelijk weer terugkom na God toe. Die deur is oop. Miskien weet jy dat jy begin het om van God af weg te drijf. Miskien het jy te besig geraak met iets, het iets vir jou te belangrik geword, en dit het gemaakt dat jy al minder en minder tyd met God spandeer, en al meer en meer kompromisse maak, en vanmorgen roep die Here jou terug. Sal jy dan vanmorgen net die knie voor hom buig, en erken dit wat verkeerd is, bely dit voor hom, en vra hom, Here, reinig my van dit, ek kom terug na u toe, met my hele hart, en hy ontvang jou met oop arms en groot blydskap. Hemelse Vader, baie dankie dat u vanmôre met ons praat en ons waarsku dat ons nie van u af moet wegdryf of wegdraai nie. Dat ons nie van u afvallig moet word nie. En Here, dit gebeur so maklik. Daarom bid ons en vra ons Here, hou ons gewete asseblief skerp en sensitief. En dit gebeur gewoonlik Here, as ons gereeld tyd met U spandeer. En ons vra U Here, Heilige Gees, waarsku ons wanneer daar iets kom, wat ons van U af wil wegtrek. Wanneer iets vir my te belangrik word, wanneer het soos 'n afgod word in my lewe, waarsku my asseblief as ek 'n sonde begin goed praat. En help ons om dit ook by mekaar raak te sien, want die gedeelte wat ons gelees het, roep ons op en sê dat ons mekaar moet aanspoor en moet dophou dat hierdie goed nie op een van ons sal hou vaskry nie. Dankie dat u vir ons daarin help en dankie Here, dat u so genadig is, dat wanneer ons tot inkeer kom, wanneer ons kom bely dat ons weggedryf het, dan ontvang u ons met oop arms
Reinig ons van die ongerechtigheid en trek ons nader. Ach, ons eer U, ons loof en prijs U vir U goedheid. Ons doen het in Jezus naam. Amen. Vrienden, kom ons sing een prachtige lied saam. My hande hef ek op na U. Julle sal sien hoe dit ook aansluit by die boodskap. Ons sing het saam met een video wat ons voorsangspan opgeneem het. Ek hoop na U, ek loof U na en buig voor U, want U is hier, die koning van my hart, en ek dien geen af God nie, en niks is meer belangrik nie, as dat U in my hart regeer. Daar is geen plek verander nie, voor U, o Heer, le ek nou my lewe neer. O Koning Heer, ek wil U eer, U naam besing, U hulde bring, want U, o Heer, bly altyd in beheer. U wil ek my lewe wy, gehoorsaam my in U verbly. Laat my lied 'n loflied wees aan U, o Vader, Seun en Gees. Ek wil U roem, Vader noem, en God en U wil ek my lewe wy, gehoorsaam my in U verbly. Laat my lied 'n loflied wees aan U, o Vader, Seun en Gees. Ek wil U roem, Vader noem, my God en kies julle, vanmorgen moes ek maar voorsing. Mag die Heere julle seën, en as jy voel, jy het so weggedryf, en jy sukkel om weer terug te kom by die Heere, gaan praat met iemand wat jy vertrou, bely dit voor hom, en vra hom, om saam met jou daaroor te bid. Ontvang die seën van die Heere, en gaan leef in sy vrede. Die genade van ons Heere Jesus Christus, het jou losprys volledig betaal. God ons Vader, roep jou nader. Hy wil hê, jy moet saam met hom wandel, elke dag. En hy het sy Gees in jou hart gegee, om jou daarmee te help. Amen. Baie dankie, julle moet 'n mooi dag hê.